Vandag kyk ons na kondisionele formatering, of soos ek sal daarna verwys as conditional formatting. Dit is ook een van daardie baie handige items in Excel om te gebruik. Byvoorbeeld as ons na die skerm kyk, het ons produkte en ons het verkope. Nou, wanneer jy 'n groot aantal produkte byvoorbeeld het, wil jy Excel moet vinnig vir jou dalk wys alle verkope bo 'n sekere bedrag en alle verkope onder 'n sekere bedrag, sonder dat jy individueel deur rytjie vir rytjie moet gaan. So wat ons doen is, ons selekteer die data wat ons wil toets. So byvoorbeeld al die verkope. Ek gaan na die Home knoppie. Ek gaan na Conditional Formatting en daar is 'n paar ingeboude reëls wat dit vir ons maklik maak. Ek wil byvoorbeeld kyk na verkope bo 400. So ek sê Highlight Cells en ek sê Greater Than. En baie eenvoudig, ek tik net daar in 400. Outomaties gaan Excel dit rooi kleur op die skerm, jy kan dit sien, maar jy kan ook jou eie kleure kies. So ek klik op hierdie knoppie, ek gaan na Custom Format toe en ek sê die vul kleur, dit is dan nou die agtergrondkleur. Die agtergrondkleur as dit bo 400 is dalk groen, want dit is goed, dit is goeie verkope en ek sê OK en OK. Ek klik net buite sodat jy kan sien. As enige van hierdie verkope nou onder 400 sou gaan, ons neem hierdie ene, ons sê dis 250 en ek enter, sal julle sien die groen verdwyn. Ek wil dalk ook hê alle verkope onder 300 moet dalk rooi wees. So, ek kan weer kondisionele formatering toepas op dieselfde selle, net solank die twee reëls nie mekaar oorskryf nie. So, ek kies weer die selle, ek gaan terug Home, ek gaan terug Conditional Formatting, ek sê Highlight Cells en nou sê ek Less Than en kom ons sê byvoorbeeld less than of kleiner as 300. Ek gaan weer my eie formatering kies, ek sê Custom Format, ek sê die vulkleur moet dalk rooi wees, OK en OK, klik buite. So op dieselfde selle het ek twee kondisionele formaterings toegepas. Een groter as 400 wat groen gaan en iets onder 300 wat rooi gaan. Kom ons toets dit, ons vat die boonste bedrag wat onder 300 is en ons maak hom dalk nou 800 en sodra ek enter sal julle sien hy word groen. Goed, vir die volgende voorbeeld wil ek vir julle wys hoe 'n mens vir Excel kan sê om dalk die top 4 produkte vir jou uit te wys. Ek gaan net die huidige formatering verwyder. So hoe doen 'n mens dit? Ek selekteer die selle met formatering, gaan Conditional Formatting toe, ek sê Clear Rules en clear the rules from selected cells. Wees versigtig om te sê clear rules from entire sheet, want jy het dalk in ander selle op die werkstaat ook kondisionele formatering toegepas, en as ek hierdie opsie sou kies, gaan hy al die kondisionele formatering verwyder. Ek wil net op hierdie spesifieke selle dit verwyder, so daarom sê ek clear rules from selected cells. Kom ons gaan kyk na die top 3 produkte. Ek kleer die selle in, gaan weer Conditional Formatting, en hier is 'n volgende opsie, Top Bottom Rules. Hy gee vir my 'n opsie vir die top 10 items. Jy mag dalk sê, maar wag, ons stel net belang in 3. Ek klik op 10 en ek kan dan sê, goed, wys my net die top 3, en weer eens in my eie formatering maak dit groen. OK, en daar is my top 3 verkope. As een van hulle dalk 'n foutiewe inligting bevat, so hierdie moes dalk gewees het 200, gaan jy sien hy is nie meer deel van my top 3 nie, maar 'n ander item het deel geword van die top 3. Weereens, as jy 'n bietjie tyd het, spaar en jy weet nie wat om met jouself te doen nie, gaan na Conditional Formatting, gaan deur al hierdie ander interessante opsies. Jy kan kleurskemas gebruik,
Jy kan selfs 'n sekere, wat ons praat, icons gebruik vir jou data. Daar is 'n magdom van opsies. Geniet dit, gesels gou weer.